Nou, met die vroege dae wat hier is, het is ook achtergekomen. Jy het nie genoeg kennis om met mensen te deel nie. Jy kan nie ou op een game drive vat en om, jy moet hom van feite gee. So, ons het onmiddellik besef, maar ons moet kundiges inkry. Die bietjie wat ons, weet jy, kan oplees en leer van die plaaslike mense, maar vooral die wildbedrijf is iets op sy eie, wat nie toe bestaan het nie. En ons moest nou maar kundiges inkry, ek onthou die Dave Peppler vir die voels, om Van van Breda, dit was die ouens van die veld, die veldreservaat, die manne daarvan, Hannes Botha, en met Stellenbosch van die plantkundiges en dierkundiges daar so. En die wereld is bekend vir sy geologie, dit is die Tankwa Karoo, en dit is als dwaaikatalite as een basis, en ook vetplante, ons is bekend vir ons vetplante, nou nie soos die knersvlakte, maar jy het baie van diezelfde type vetplante hier so, en op een dag het ek een man ontmoet wat hy kom uit Tsjechoslowakije uit. Sy naam is Peter en sy pa is Jarda. Maar hulle praat Engels met 'n baie snaakse aksent. Maar absolute kenners van vetplante in Suid-Afrika. Hulle het ook vetplantkwekery in Praag. En het ook van die plantjies ingevoer en uitgevoer. Ek glo nie altyd wettig nie en ek vermoed hulle was op 'n stadium in die moeilikheid. Maar hulle was kundige ouens wat mens kon deel en hulle het ons veld toegevat en plante gewys wat ons nie eers besef het ons gehad het nie. En wat jy nou, die plante wat jy aan jou toerist en jou naweek persone en gaste wat hier kom, kon deel met hulle. Maar ek onthou die specifieke dag wat ek hulle ontmoet het, het hulle kom stilhou en het een man gesit in so'n vaalbakkietjie met twee tyertjies op en ek begin met hom Engels praat en ek sien maar hier gebeur niks. Hy verstaan my nie lekker nie. Ek sê vir hom, good afternoon and welcome to Sadaba. Hy sê vir my, jong, ek verstaan niks wat jy sê nie. My naam is Gert Kreer en ek is van Kamies Kroon. Ek sê vir my, jammer, ek het nou gedink, jy saam met die manne. Hy sê nie, ek sê net yes en no. Verder verstaan ek niks nie. Maar ek het saam met die manne gekom, hulle het by my ook om plantjies kyk. In elk geval, so het ons hulle vir hulle veld toegevat en hulle het vir ons al hierdie dinge gewyd. Maar so het ek hierdie karakter leer ken, Gert Kreer. En hy het nou gereeld, sommer by my aangery gekom is en nou Kaap toe gaan. Hy kom uit die Kammiesberge uit. Nou Gert is ook al ouer as, omtrent ouer as ek, maar hy sê vir my oom. En dan, dis asof hulle, of hy die wereldse tyd het. Ek sê nie sê hulle nie, hy het nou van tyd tot tyd hier aangekom. En ek onthou die een spesifieke dag, ons is af vir die naweek, ons is nie besig nie, ons het een paar gaste, en ons het nou uitgesien om lekker rustig te wees. Maar hier vrijdagmiddag, toe kom die vaalbakkietjie met die twee tyertjies in gery, en dis toe nou Gert. Ek sê, Gert, nee maar, welkom. Hy sê, man, ek is op pad tandarts toe. Ek het tandpijn, en so aan. Ek sê, maar dis dan al laat hier op vrijdagmiddag. Hy sê, nee maar, het is eerst maandag is die ding aan. Ek het met hom gereel, ek kom. Ek sê nie, maar ga jy seker nou bykie kuier? Hy sê nie, gaat so bykie kuier hier so. Nou gesels ons. En hy is een paar gaste, en hy gesels ook lekker met die gaste. En hulle geniet hom, hy is een karakter, hy ken sy wereld, en hy vertel vir hulle stories. En so kuier ons nou nie laat gaan kuier nie. En saterdag, as ek nou game drive, ek moet nou mense
veld toe vat, en Gert is achterop. Land en sand, ry saam, en gesels. En ons maak vir die mense kos, ons kuier saterdag aan die lekker by die vuur. En nou Gert kuier saam. En so, sondagochtend, toe die mense nou, jy weet nou weer op hulle game drive, hier by 11 uur se kant pak hulle nou op, hulle gaan nou terug stad toe. Maar Gert kuier nou nog. Nou is ons nou lang weekse werk, lang naweekse werk, ure en so, en nou lust, een bietjie rustig raak. Maar Gert het nou lust vir gesels. Nou sê ek vir my vrou, jy kan maar verdwijn. Ek sal nou bietjie hier so, ek en nou Gert het een worsie gebraai en so, nou gesels ons. Maar nou is die gesels later op, ons het nou nie veel nie, maar dan praat hy nou nog een bietjie oor dit en so aan. En later het ons nou hier, vir aantiet het ons toe nou maar weer iets gaar gemaakt. En nou probeer ek dan nou ontsnap, wat ek nou wil gaan, maar ou Gert het nog so hier en daar een gesels sien. Nou sit ons later, ons praat hier nou meer nie. Dan sit hy so en dan sig hy en sê, en so. En dan, so het na tyd, dan sê hy, ja, nee. Ek sê, o Gert, jongen, dit trek nou, ek is nou bietjie moeg, want ek gaan nou loop inkryp. Hy sê, ja, nee, so. Nou het ek al opgestaan, nou stap ons al hier, die sel het toegesluit, en hy sê vir my, jong, ja, en wat is nou nog nies? Ek sê, nee, jong, ek weet nie, ons maar het praat morgenochtend. In elk geval, nou is het al 11 uur gaan slaap. Vroeg, die volgende morgen is hier zo. Nou maak die spannend, maar hulle maak skoen en zo aan. Maar Gert is rustig. Nou sê ek, Gert, jong, jy nie gesê, jy het een tandarts afspraak. Hy sê, maar, ja, ek sê, jong, nou, hoe laat is die ding? Hy sê, man, maar ek het vir die man mos laat weet, ek kom. Nou kan jy ruine nog so hier tot by 12 uur. Toe besef ek maar, ou Gert, gaat die nou ruine? Ons het nou klaar geëet, en toe kyk hy op die roos, sê, maar ek beter nou ry, ek het in tandarts afspraak, en daar ry hy. En so het hy tandarts toe gery, en so na 2 dae, toe kom hy weer hier aan. Toe bly hy nou nog oor vir die aand en die volgende morgen. Toe sê hy, maar ek beter nou ry, want ek het nou nog seker, moet nog loop skaapkos gee, en water loop kyk, en so ry hy nou weer aan. En wat die mens leer, by hom kon leer, is, hy kon vir hom thuis maak, soos een man wat nou al jare vriend is, en huismens is. Maar jy moet verstaan, so thuis soos hy vir hom maak, so welkom is jy by hom ook. Ek onthou een keer dat hy by die see by ons aangery in Lamberts Bay. Ook so 2 dae voor Kersfees het hy aangery gekom en kom hallo sê en hy het 'n week gekuier. En dat jy is net so welkom by hom. En so vertel hy ou my op die stadium, vraag om jong nou, was jy al in Johannesburg? Hy sê, man, ja, ek was een keer in Johannesburg, maar verskrikkelijk, nou nooit weer gaan nie. Ek sê nou, hoe dit nou gebeur? Hy sê, man, maar hy sê nie Johannesburg, hy sê Jansburg. Hy sê, hy toe nou besluit, hulle gaat skaap laai Johannesburgse mark toe. En so was hy toe nou op die trip gewees saam met die man, hulle het gaan skaap aflei en teruggekom. En toe besluit hy, maar hy gaan nou besoek aflei in Johannesburg, hy gaan nou bietjie loop kyk hoe lyk die besigheid. Hulle was toe nou by City Deep, maar hy wil daarom nou. Hy sê nou, ek sê vir hom, nou hoe dit, wat jy die plek vind, hy sê, nee man, verskrikkelijk. Hy sê, toe hy nou ry, toe vraag hy vir neef Gert, of hy al daar was. Toe sê hy nie, hy was in Johannesburg. Hy was al in Hilbra ook gewees. Hy sê, maar hy wil nooit weer gaan nie. Hy sê, maar, hoe kom ek? Hy sê nie, hoe het gaan? Hy sê, man, hy het nou vir my kaart geteken.
Toe was ek, nou wys hy vir my die kaart. Nou het hy geskrywe daar op die kaart kring gemaak. Plaas. Ons moes streepje getrek, en dan had hy geskryf pof, dit is nou pof aller. Ons het reguit streep getrek, JHB geskryf, Johannesburg. Hy sê, en dan, maar het is so'n kringetje getrek, en dat hy so'n kruisietje gemaakt, had hy geskryf Uncle Charlie's. En hy het gesê, neef Gert het gesê, as jy vir Uncle Charlie's kan kry, alle paie loop na Uncle Charlie's toe. Daar vanaf kan jy nou die casino's gaan sien, en jy kan in die stad en self ingaan, jy kan jou Bergpark gaan sien, jy kan die hele Johannesburg gaan sien, solank jy net by Uncle Charlie's kan uitkom. Hy sê, nou het hy gery hierop, maar hy sê, hy was al in Vryburg, maar van Vryburg af het hy nou paar keer verkeerd gery, maar so het hy dan nou by Potchefstroom uitgekom. En die was ook op die kaart, Potch, daar vanaf toe nou die pad gery. En toe het hy nou by Uncle Charlie's uitgekom. Hy sê, en daar vanaf, het hy nou die kaart het nou gewys, sit die diep en so in gery. Hy sê, maar toe hy daar met derde keer, by sit die diep verby gaan, toe besef hy, hy is nou bedwaal. Hy sê, en hy het so paar keer om Johannesburg gery, sê, maar nooit weer nie. Hy het toe maar weer die pad gevat, niks van Johannesburg gesien nie, al die pad toe nou weer getrug gery, pof ader toe. En, op die kaart. Ja, op die kaart, wat net pof, en JHB, en Uncle Charlie's op het. En, so dis die karakters wat die mens nou ontmoet het, en so ons nou later begin, oorgaan na die jagterij toe, het jy ook hierdie karakters geleer ken, maar dis ook nou weer 'n ander storie.